Ek is Karl Krous. Ons boer op die plaas Waterford hier by Viljoenskroon in die Noordwes Vrystaat. En ek en my broer Kaywood het die boerdery 20 jaar gelede begin. Hy was betrokke op die myn en ek het as 'n plaasbestuurder begin. So toe het ons die geleentheid gekry om die plaas te bekom en ons het hom toe ontwikkel tot waar ons vandag is. Ons het die plaas gekry met 'n spulpunt op. Toe het ons later begin uitbrei en ons het baie jare terug, ja, 15 jaar terug, het Agrico hulle vir ons 'n stelsel onder ingesit wat sewe pompe ingehaat het wat ons dan 'n groot gedeelte van ons besproeiing gedoen het. So dit was ons eerste kennismaking met Agrico en van daar af is dit geskiedenis. Ek dink ons het 'n mooi pad geloop tot dusver. So die heel eerste deel van ons werk was toe gewees om een van die pompstasies te vervang. So ons het een van die pompstasies vervang op daai stadium. Ons het gekyk na die wrywings in die pype en die energie op so 'n manier probeer optimeer. En dit het eintlik baie goed gewerk en so het Karel en Kaywood vir jare eintlik geboer. En toe omtrent so 2 jaar terug het hulle ons weer genader. En toe het ons begin om 'n ontwerp te doen om hulle krag eintlik heeltemal so min as moontlik te beperk. En toe het ons bietjie begin dink oor hoe om 'n werkbare pompstasie te bou sonder om die pompe te trek terwyl die rivier in vloed is. So toe het Johan hulle met 'n baie goeie stelsel daar gekom met 'n mooi plan en ek moet vir jou sê, ons het daar reuse stappe geneem om dan om so te kry om 'n hele stelsel te kry wat ons aanvanklik agt onttrekkingspunte gehad het uit die rivier, het ons nou net een onttrekkingspunt na ons sentrale dam toe en waar ons hom dan van daar af graviteer na die spulpunte toe. Want die hoogte was vir ons 'n groot voordeel wat ons hierso dan gehad het op die plaas om die hoogte te kon gebruik en dan ook die groot blessing is om op daai hoogte die regte materiaal te kon gekry het om 'n dam te kon bou met daai kapasiteit. Soos dit nou staan vandag, pomp ons water met sonkrag binne in die dam. Die dam word gebrei, is groot genoeg om 'n battery te vorm en ons vat dan daai water en ons graviteer dit na al die spulpunte toe. So een van die groot voordele van Agrico is dat ons die volle stelsel doen. Want dit gaan nie net oor die een deeltjie van 'n spulpunt wat lae energie gaan nie. Dit gaan ook oor hoe maak ons die pype, hoe beplan ons die dam, hoe beplan ons die hele stelsel om saam met mekaar te werk om as 'n geheel jou energie voetspoor af te bring.